Hartlik goeiemôre, liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenking van Uit die Woord Digitaal. Kom ons word vanmôre stil voor die Here en ons luister na sy woord. En my bede is dat die Heilige Gees jou hart sal open en jou vandag in die geloof sal versterk. Ek is Dominee Adrian Swart. Ons lees vanmôre Johannes 7 vers 37 tot 39. Op die laaste dag, die groot dag van die Hittefees, het Jesus daar gaan staan en uitgeroep: As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê: strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Hiermee het hy na die Gees verwys. Want die mense wat tot geloof in hom kom, sou die Gees ontvang. Die Gees was nog nie uitgestort nie, omdat Jesus toe nog nie verheerlik was nie. Alle mense hier op aarde, liewe vriende, het 'n geestelike dors, 'n natuurlike dors na iets groters, beters en meer sinvol. Baie mense jaag in hierdie wêreld na geld en plesier en gemak en dink dat dit hulle geestelike dors sal bevredig. Maar Jesus kom en gee vandag vir ons die antwoord. As ons dors na iets groters en beters in ons lewe. Hy sê, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Jesus wil graag uit die hemel vir ons die lewende water gee. As ek en jy van daardie lewende water drink, dan is dit water wat ons geestelike dors les. Dit is water wat ons vrede gee en rus vir ons lewens. Maak nie saak wat die omstandighede nie. Jesus sê, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Die wat in hom glo, strome lewende water sal uit hulle binneste uitvloei. En hiermee het Jesus na die Heilige Gees verwys. As ek en jy in Jesus Christus glo, dan is dit die werk van die Heilige Gees in ons lewe. En daardie geloof in hom is die Heilige Gees wat dit in ons lewe kom inplant. Hy gee ons die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan. Geen aardse dinge kan ooit ons geestelike dors les nie. Ons moet na Jesus toe gaan wat deur sy woord en Gees in ons lewens wil werk. Hy wil ons vertroos en bemoedig. Hy wil ons versterk en lei. Hy wil ons vrede uit die hemel gee. Hy wil ons bemoedig vir die lewe wat uitdagend is. Die Heilige Gees wat tydens Pinkster uitgestort is, is juis bedoel om God te verheerlik en Jesus te verheerlik in ons lewe. En as ons in hom glo, dan werk hy in ons harte. Hy gee ons God se vrede. Hy bring die vrug van die Gees in ons lewe en hy bemoedig en help ons om net nog meer vir Jesus elke dag te lewe. Ek en jy smag na die lewende water en slegs Jesus kan dit vir ons bring in ons lewe. Daarom moet ons in hom glo, vir hom lewe en aan hom alleen gehoorsaam wees. Sy Heilige Gees sal ons daartoe in staat stel en hy sal ons laat lewe dat ons lewens God altyd sal verheerlik. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons voor u genadetroon kan stil word vandag, om hierdie kosbare waarhede van u woord vir ons lewe aan te hoor. Jesus is die lewende water. Hy wil ons geestelike dors les. Dankie dat hy dit deur sy woord en Gees doen. Ons wil vandag ons lewe aan u kom toewy en wil vra, Here, dat u ons sal aanraak en sal vul met u liefde en vrede. Bemoedig ons ook in hierdie dag om vir Jesus te lewe en wil u uit genade al ons sondes vergewe. Ons vra dit alles, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar alleen uit genade In Jesus Christus se naam. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag.